Môre julle, welkom by Crosstalk, waar ons voor die kruis gaan staan elke dag. Maandagoggend ground ons mekaar in die woord. Ek lees die storie van Maria Eduardo Rodrigues de Freitas, 21 jaar student van São Paulo, wat gaan bungee jump het. Eintlik gaan bridge swinging doen het. Daar was 'n taamlike commotion gewees die oggend bo op die brug en almal wou vreemde toertjies uitvoer en sy wou graag 'n Superman pose doen. En in al die opwinding het hulle vergeet om die tou vas te maak aan haar voete en toe sy spring, toe val sy haarself ongelukkig dood. Die instrukteurs is gearresteer en word aangekla op die oomblik vir moord oor die bungee jumping wat sonder toue plaasgevind het. Nou, bungee jump is seker een van die mees opwindende ervarings wat mens kan doen. Die opwinding om van 'n brug af te spring, maar die opwinding word gewaarborg deur die tou aan jou voete, aan dit wat jou vasbind. En dit is wat die woord doen. Die woord is daardie tou aan ons voete. Die woord is dit wat ons vashou sodat ons maar kan spring. Ek het julle nou die dag gesê Psalm 119 gaan net oor God se woord. Nou luister hierna, want dit sê iets van dit wat ons veilig hou. Die Psalmis skryf, hy sê vers 18: "Maak my oë oop dat ek die kragtige werking van die wet kan ervaar. Hier op aarde is ek net op u beskerming aangewese. Laat my tog nooit sonder die gebooie, sonder die wet, sonder die woord wees nie." Want dis wat die woord is. Die woord wil vir ons vasbind, wil vir ons daai sekuriteit gee dat ons maar kan gaan lewe. Dat hier iets is groter aan my waarop ek my lewe bou, wat my hart en my gedagtes rig, wat my optrede bepaal, wat bepaal wat ek doen, wat ek sê, hoe ek mense hanteer. En dis die uitdaging. Spring. Vertrou die Here dat hy jou gaan vashou. Vertrou sy woord dat hy vir jou die pad sal wys. Vertrou God genoeg om te weet jy kan dit maar waag saam met hom. Lekker week vir jou. Mooi loop.